Hey guys, baie welkom bij vandaagse dienst. Ek is so opgewonden om jullie te zien en weer met jullie te kan praat vandaag. Jullie sal sien die opskrif gaan weer oor die koninkryk. Die Here praat rarig met mij oor die koninkryk van God en hoe dit werk. En dat ons niet altijd verstaan hoe dit werk, of ons verstaan niet altijd wat dit beteken en hoe dit is nie. So, ons het nou eerst een bietjie gepraat oor sodat die koninkryk anders te om is, en ons het gepraat oor om die koninkryk te bring. En nou, hierdie opskrif vandag is, wees die koninkryk. Nou, dit gaan baie snaaks klink, want ek gaan praat oor iets helemaal anders ter, maar dit is, die Here wys my dat dit soos 'n sleutel is, wat mens kan oopmaak om die koninkryk te wees. Want daar is 'n groot verskil om te glo in die koninkryk, en daar is 'n groot verskil om te glo in Jesus, en te glo in 'n Christen, te sê jy is 'n Christen, maar eindelijk te lewe soos een. Dat is een verskil. En dis die koninkryk wat ek probeer om vir julle oor te gee en oor te dra, en ek hoop en bid dat ek het regtig vir julle kan mooi oopbreek, sodat julle die kan sien hoe ek het sien en kan sien hoe die Here vir my gewys het. Want ek sien letterlik soos mense wat ontvang en vol word, maar nie uitstap en nog steeds lewe asof hulle leeg is. So, iewers is daar 'n disconnect teenoor ons ontvang die woord van God, maar ons stap uit en ons lyk nie soos iemand wat lewe in die woord van God nie. En tog is dit is kingdom. Koninkryk is, ek behoort aan hierdie koninkryk, so ek tree op soos iemand wat in hierdie koninkryk behoort. Nou vraag jy vir my, Tanya, okay, hoe tree ek op soos iemand wat in hierdie koninkryk behoort, aan hierdie koninkryk behoort? En daar is baie antwoorde en baie stappies, en ons het nou al baie gepraat, jy weet, oor belangrikste, meeste van alles is, dat jy die koning moet ken. Jy moet die wette van die land ken, want jy moet weet wanneer jy reg is en wanneer jy verkeerd is. So jy moet die koning ken om te weet of jy besig is om het reg te doen of nie reg te doen. En ons het daai skrif bietjie oopgebreek oor die speel en Jakobus, dat jy die woord moet vat en kyk na dit en toelaat dat dit jou verander. En hierso nou het ek soos, ek het hierdie week het ek vir die Here gevra, okay, hoe verander ek dit? Hoe gaan ek prakties sê, ons moet verander, ons moet anders lyk, ons moet anders lyk. Ons moet anders optree. En ek sê elke week dit vir jou, maar ek wil vir jou prakties gee, soos hoe doen ek dit? Of hoe doen ons dit? Wel, ek kry dit nie altyd reg nie, ek doen dit verstaan. Hoe doen jy dit? Hoe doen mens dit? Hoe doen mens dit? Hoe lyk jy soos die koninkryk van God? En ek was nou besig geweest en hierdie skrif kom by my op en is so mooi. So lees saam met my in, ek gaan nou, dit is in Engels, so dit is Proverbs 2, dit is Spreuke 2. Dit praat oor wysheid. En hoor hier wat sê God. My child, listen to what I say and treasure my commands. Tune your ears to wisdom and concentrate on understanding. Cry out for insight and ask for understanding. Search for them as you would for silver. Seek them like hidden treasures. Then you will understand what it means to fear the Lord and you will gain knowledge of God. Okay, so hier so sê hy nou. Kom ons gaan kyk hoe hy sê. My child, daar's 'n paar goed wat jy moet doen voordat dit kom by, then you will understand what it means to fear the Lord and you will gain knowledge of God. So, dit is wat sal gebeur wanneer jy stappe, dit was aksiewoorde, luister na hierdie aksiewoorde. My child, listen to what I say and treasure my commands. Tune your ears to wisdom and concentrate on understanding. Cry out for insight and ask for understanding.
search for them as you would for silver and seek them like hidden treasures. So daar's aksie wat moet gebeur voordat jy by daai plek uitkom. En dit is wat ek vandag wil oor praat, oor wees die koninkryk, maar om iets te wees het jy nodig om 'n aksie te doen. So wat is die aksies? En hier is ons baie mooi, en dis wysheid. Wysheid, het gaan oor wysheid, en wysheid staan, you will understand what it means to fear the Lord, and you will gain knowledge of God. En as jy knowledge het of God, dan weet jy wie jy is. Want God sê in die begin, let us create them according to my image. So jou God image bepaal jou self image. En jou self image bepaal jou belief stelsel. En jou belief stelsel bepaal jou aksies. So as jou aksies iets sê, is dit gekoppel aan wat jy glo. En wat jy glo is gekoppel aan hoe jy oor jouself dink. En hoe jy oor jouself dink is gekoppel aan hoe jy oor God dink en hoe jy dink God dink oor jou. OK, so hierso, kom ons nou, dis baie lekker. Ek moet mal oor hierdie. Hierdie maak my sommer opgewonde, want dis praktiese stappe wat ons kan oor onsself bid. Dis praktiese stappe wat ons in ons daaglikse lewe kan gebruik om saam anders te lyk as die wêreld, om saam anders te lyk, as saam te kan staan as verteenwoordigers van die koninkryk van God. OK. So hierso is dit weer. Luister na wat ek sê. Maar om te kan luister wat God sê, het jy nodig om te hoor. Jy het nodig om stil te staan en te luister. En jy het nodig om toe te laat dat God met jou praat. Want jy kan luister gewoonlik, jy laat toe dat iemand met jou praat. Verstaan? Jy moet actually toelaat dat God met jou praat. En jy moet nie net toelaat dat God met jou praat oor die mooie dinge nie. Jy moet toelaat dat God met jou praat oor die goed wat jy nie wil oor nie. Daar was op 'n stadium gewees, 'n tyd wat ek gery het en ek was by die skool gewees en dit was 'n moeilike dag gewees en ek het met 'n kind gepraat en ek het net gevoel ek het regtig nie gedoen wat ek moes gedoen het nie. En ek hoor die hele tyd hierdie stem in my kop wat sê, jy weet, jy het dit nie goed gedoen, jy het nie goed genoeg gedoen het, as dit iemand anders was, sou hulle dit beter gedoen het. En op 'n stadium is daar hierdie duidelike stem wat ek hoor, wat vir my sê, Tanya, hoekom maak jy daai stem harder as my stem in jou lewe? En het dit my tot in stilstand toe in my kar geruk. Ek het soos, jy weet as jy so skrik, dat jy soos nie weet wat om te doen nie, ek skrik myself wit, guys. Ek skrik so groot, want ek besef, ek het toegelaat dat 'n stem alleen bepaal hoe ek sekere goeders doen, en ek het dit toegelaat dat dit harder is as God se stem in my lewe. Nou my vraag aan jou is, laat jy toe dat God met jou praat daaroor sulke goeders? Laat jy toe dat God jou tot stilstand toe ruk oor iets wat jy besig is om te doen? Want jy moet willing wees om te luister. So hier staan. Listen to what I say and treasure. Treasure beteken beskerm. Treasure, as jy treasure is fine, as jy soos, dis myne, yes. Dit soos jy love dit, jy wil dit hê. Treasure wat hy vir jou sê. Dit moet vir jou soos goud wees wanneer God met jou praat. Want dit is goud, dit is goud, dit is goud wanneer God met ons praat. So hy sê, luister na wat ek sê en hanteer dit soos goud in jou hande wanneer ek met jou praat. Tune your ears to wisdom. So dit beteken jy moet actually soos tune. Dit beteken jy moet, daar gaan frequencies wees wat jy nie na moet luister nie. Jy moet weet hoe God se stem klink. In die Bybel staan daar, my skape weet wie ek is, want hulle ken die stem van my herder. Nou vraag ek vir jou, ken jy die stem van jou herder in jou lewe? Jy moet sy stem in jou lewe ken. OK. And concentrate on understanding. Konsentreer om te verstaan. Moenie net hoor wat hy sê nie, maar konsentreer om te verstaan. Partykeer sê hy goed wat nie lekker is nie. Soos byvoorbeeld, Tanya, jy het iemand anders se stem hoor as myne gemaak. Dit is nie 'n lekker ding om te hoor nie.
dadelijk soos, Here, ek is so jammer. En ek besef ek het dit gedoen en help my verstaan waar ek het toegelaat het, waar ek verkeerd gegaan het, help my. Verstaan. Jy moet wil verstaan, hoekom jy so dink. En dan moet jy soek vir dit. Dit moet vir jou, jy wil hê jy moet dit doen. Soos wat jy soek vir goud en silwer. Verstaan, jy gaan nie vir goud en silwer soek soos, nee, ek kry nie, let's go. Jy gaan soek, man, want jy wil goud hê, want dit is precious en dit is iets wat waarde het. So jy moet soek vir dit, jy moet soek vir wysheid, jy moet soek vir wysheid in jou lewe. Okay. Seek them like hidden treasures. Then you will understand what it means. What it means to fear the Lord. And die fear of the Lord is letterlik, jy verstaan wie hy is, and you will gain knowledge of God. En ek glo tot in my binneste binne, dat wanneer jy eers begin broed on the knowledge of God, en wie hy is, en as jy eers begin sien het wie hy is, dan kan jy nie wegstap vanaf dit af nie. Dan vraag jy vir hom naderhand vir my, God asseblief, sit my in die plek waar ek waar het moeilik is, sit my in die plek waar ek getoets word, want ek weet die is daar, ek weet ek gaan die kry daar, en ek weet ek gaan deel van die kry, wat so mooi is. En al hierdie gaan oor koninkryk, al hierdie gaan oor om jouself dageliks, daar staan in Romeine, renew your mind daily, dit gaan om dageliks jou lewe en jou mind te renew, en te sê, Here, help my, help my om in lijn met die woord te kom. Help my om mense te sien soos wat jy hulle sien. Help my om mense te hanteer soos wat jy hulle sien. Al tree hulle nie op soos wat jy gesê het, soos wat jy hulle sien nie. Want jy sien, dit is maklik om jy te sien wat God oor iemand sien. Dit is baie moeilik om hulle te hanteer soos wat God hulle sien en nie soos wat hulle optree nie. Daar is baie kere in my lewe waar die Here vir my gesê het, hierdie is wat ek oor hierdie persoon sien, en as ek soos, Here, ek sien dit glad nie. That is not what is busy happening here. Have you been looking? Sien jy wat hier aangaan? En dan sê die Here vir my, nee, come up here. I have called you to see from heavenly places. Come up here. Kom kry my wisdom. Kom na my toe. Kom seek my. Kom seek my wisdom. Kom seek my understanding. Kom seek my revelation. Kom na my toe. Kom na my toe en kom kyk wat ek sê. En dan beweeg jy uit wat ek sê, nie wat jy dink nie. My gebed vir julle hierdie week, dat jy daai versie, dis Spreuke 2, die hele versie, jy kan die hele versie, jy kan soos letterlijk, it's amazing, alles amazing, ek het nou net die begin, die eerste deelkie van het gevat, Spreuke 1, Spreuke 2 vers 1 gevat, jy kan die hele Spreuke 2 gaan lees. Dit is so, so awesome. En dan vraag jy vir Jesus, maar dit is 'n daaglikse, nie eers daagliks nie, dit is 'n minuut by minuut. Dit is 'n minuut by minuut renewing of your mind. Dit is 'n ander manier van dink oor goed. Dit is om te besef dat daar 'n ewigheidswaarde aan elke sekonde is. En jy kan either 'n ewigheidswaarde besluit maak, of jy kan 'n wereldse besluit maak. Wanneer jy 'n wereldse besluit maak, gaan jy wereldse rewards kry. Wanneer jy 'n ewigheidsbesluit maak, gaan jy ewigheids rewards kry. En ewigheids rewards lyk anders. OK. So hoe, Tanya, wees ek die koninkryk? Lees Spreuke 2. Bid Spreuke 2 oor jou lewe. Probeer om dit te lewe. Probeer om vir die Here te vra, Here, kom praat met my wanneer ek iets verkeerd doen. Kom wys vir my uit as ek iets nie reg doen nie. Kom wys vir my uit wanneer ek iets reg doen. Kom praat met my vir elke sekonde, want u stem is goud werd. Dis 'n soeke na God, dis 'n desperate hart wat uitskree en sê, ek wil anders lyk, ek wil anders wees, ek wil soos Jesus lyk, want my hele wese moet strewe om soos God te lyk. Hy, jou God image bepaal jou aksies, want jou God image bepaal jou self image, jou self image bepaal jou beliefs, en beliefs is waaruit jy aksies doen. So as jy aksies doen wat nie van God af is nie, is jou belief system nie reg nie. En as jou belief system nie reg is nie, dan is jou self image nie reg nie. En as jou self image nie reg is nie, beteken dit is nie in alignment met wat God gesê het nie.
So my challenge is, come into alignment with the will of God. Soos jy maal jou pak gegeet, dat jy jou in so'n lettergreep pak gegeet. So, dit mag ook voel asof ek vir jou bietjie pak gee vandag. Maar come into alignment with the God image that He has given you. En hou op om weg te hardloop van dit af. Dit is lekker. Dit is nie altyd lekker in die oomblik nie. Dit is lekker na die tyd. Wanneer God vir jou sê, want Hy doen dit nooit lelik nie. Hy condemn nie. Hy condemn jou nie. Hy sê nie vir jou, jou sleg mens nie. Hy sê, my kind, ek het iets beter vir jou. Ek het iets beter vir jou. Kom hoor asseblief by my. Ek het iets beter by jou vir jou. Ek het iets meer vir jou. Ek droom groot oor jou. Kom droom saam met my. So dit is nie 'n neersê nie. Dit is 'n opsien na iets groter. Dit is 'n skuif. Dat jy dit nie vir nou doen nie, dat jy dit doen vir een dag. Oké, okay, dit is nie instant gratification nie, dit is delayed gratification. So, wees die koninkryk van God in iemand se lewe hierdie week. Wees die koninkryk van God in jou eie lewe. Spandeer tyd in sy woord, spandeer tyd by hom, vra vir hom vra. En as jy nie iemand het om vra te vra nie, message die kerk en vra vir hulle, as jy 'n vraag het wat jy nie verstaan nie. Dit is vir my so lekker om saam met julle te kuier en dit is vir my so lekker om saam met julle deur hierdie journey te gaan, want julle moet verstaan dat elke keer wat ek oor ietsie praat, moet ek self deur dit gaan. Elke keer. Ek kan nie uit met conviction oor iets praat as ek nie self al deur daar was nie. Anderster gaan dit net platval. OK, so weet dat ek weet hoe dit voel. Weet dat God konstant met my werk. Het in die week met my gepraat. OK. Ek is so lief vir julle. In my gebed, kom ons bid sommer, gaan sommer net bid. Dankie Here Jesus. Dat ek vir elke persoon wat nou luister kan bid. Dat ek sommer hierdie vers oor hulle gaan bid. Here, dankie dat ek kan bid dat die persoon sal luister na wat U sê. Dat hulle U commandments sal treasure. That they will tune their ears to your wisdom and that they would concentrate on understanding. That they would cry out for insight and ask for understanding. Lord, that they would search for You as they would search for silver and seek for hidden treasures. Lord, and I pray that they will find understanding and that they will know what the fear of God means and that they will gain knowledge of God. Dankie Heilige Gees dat U so magtig is. Dankie Heilige Gees dat U so awesome is. Dankie Papa God dat U net you just blow our minds op 'n daaglikse sekondelikse basis, Here. En ek bid dat soos wat hierdie soos wat almal uitgaan en prakties hierdie toepas in hulle lewens, hulle daadwerklik verskil sal sien. Dat hulle sal sien hoe God en die hele hemel saam met hulle beweeg. Want God is 'n God wat agter jou kom staan en sê ek ondersteun jou. Hy is nie 'n God wat sê wees beter nie. Hy kom staan agter jou en hy sê vir jou, ek kan sien wat jy nie kan sien nie. Ek ondersteun jou. Ek bid en vra Here dat hulle sommer nou dadelik sal begin beleef waar hulle dalk understanding moet kry, waar hulle dalk wisdom moet begin gebruik. Dankie dat U 'n goeie pappa is. Ek bid dit in Jesus naam. Julle, ek weet hierdie was bietjie intens en ek weet hierdie was bietjie diep, maar ek glo met my hele wese dat hierdie 'n tool is, 'n key is soos wat die God my sleutel gewys wat unlock. Dit gaan iets unlock in die koninkryk binne in jou. Die koninkryk van God binne in jou en of die skuif van jou kop na besef om uit die koninkryk van God uit te begin beweeg. Ons is lief vir julle, ons dink aan julle, ons bid vir julle. Dankie dat julle kyk, ons waardeer julle en mag julle week intens awesome wees. Baie liefde.